Ons is samen hierdie ontdekkingsreis wat die modelgebed van ons Heer Jesus Christus aan betref. En jy kan het gerust gaan lees daar in Matteus 6 van vers 9 of dan ook in Lukas 11. Ek denk so van vers 2 af. Hier is een wonderlijke gebed en ek glo hierdie gebed sê vir my en jou wat vir die Here belangrijk is wanneer ons bid. Ik wil weer eens vir jou sê, ons kan nie die Here se arm draai met hoe ons bid nie, hy is nie manipulerend nie. Ons kan miskien mekaar manipuleer, maar God kyk altyd na die motief, na die bedoeling van jou hart, wanneer jy met hom praat. In Johannes 5 vers 19 sien ons, die Here Jesus sê, hy doen niks wat die Vader hom nie wys om te doen nie. As jy so paar verse terug gaan in Johannes 5, daar in vers 8, sal jy sien, Jesus rig een man op wat 38 jaar siek gelê het, en hierdie man was kronies by die bad van Bethesda gewees, wanneer die engel die water roer, dan die persoon wat eerste hierdie water kon aanraak, sou genees word. Hy kon net nooit daar uitkom nie. Jesus sê net vir hom, staan op, neem jou bed op en staan op. Dis al wat hy vir hom sê. So hy bid hier onze Vader daar nie, dis net een bevel wat hy vir hom gee. Jy sien die onze Vader te doen met my en jou verhouding met die Here. En dis iets wat ons vooraf bid, in jou binnenkamer, daar waar jy in die kar is miskien vanochtend, waar jy rij werk of in jou kantoor sit en na hierdie video kyk. Dis iets wat jy bid in jou eie verhouding met die Here, want dit spreek sekere beginsels in jou leven aan. Jy sien, wanneer ek en jy hierdie beginsels in ons leven aanspreek en die Heilige Gees aan ons kom openbaar, en met ons kom praat en vir ons kom wys wat ons leven is en waarmee ons bezig is, dan kan ek en jy ook soos Jesus begin bevel gebede bid en mense sal aangeraak word en situasies kan aangespreek word. Ons sien dieselfde met Petrus en Johannes daar in Handelinge 3 by die skone poort. Hulle rig daar die verlamde man op deur net vir hom te sê in die naam van die Heer Jesus Christus, staan op en loop. Ek wil jou vandag kom bemoedig, soos wat ons in die journey saam met mekaar is, kom ons kyk na hierdie modelgebed van Jesus en kom ons vertrou hom om vir ons werklik waar deur sy Heilige Gees dit vir ons oop te breek.